Goeiemôre Joint en Passioneel. My redenaarste toespraak se onderwerp was paradox en die tema van my toespraak was Afrikaans, my geheime wapen in die bokskruit van die lewe. Dis 21 Januarie 2024. Die land sit met opgehoue asem en wag vir die UFC skopboks titelgeveg. Hulle weet nie wat ons weet nie. Skree Drieke Stilnox Du Plessis net voordat hy deur die toue klim vir sy geveg teen die titelhouer, Sean Strickland. Dis 5 rondes van bloed, sweet en trane. Maar toe die groot blinkbelt as middelgewig wereldkampioen om sy lyf vasgemaak word, skree Driekus met 'n toegeswelde oog, en nou weet hulle wat ons weet. En wat weet ons nou? Dat die lewe een groot paradox is. Want al is Driekus nommer 1 in die wêreld, is hy steeds nommer 3 in brakpan. Wingnut Wessels en Spanner Swanepoel sit voor hom op die punteleer. Voorsitter, dames en here, 'n paradokse maak die lewe interessant. Maar siende dat ons nou oor paradokse praat, hier staan een reg voor julle. Ekke, die laity van Mami Lodi wat Afrikaans as sy huistaal beskou, al is sy moedertaal Setswana. So, as mense vir my vra, hoekom Afrikaans, dan glimlag ek so stilnoks en sê, julle weet nie wat ek weet nie. In die bokskruit van die lewe staan ek in Afrikaanse hoek. Afrikaans sit verskuil in my brein, my hart en my hande. Laat ek verduidelik. My eerste punt, Afrikaans is my brein. Dis in my brein. Dis die taal wat heeldag lank besig is om tennis te speel met die ander tale in my brein. Daar is Setswana, isiZulu en Engels ook. Die taalwetenskaplike Dr. Anita Steniva van die Universiteit van Sydney het bevind dat meertalige breine harder werk as eentalige breine. Dit is een van die redes wat sy aanvoer vir die prestasie van immigrantekinders in Britse skole. Die meertalige brein kan beter in chaos funksioneer en snap nuwe konsepte vinniger. Dit was 'n bevinding in 'n studie met 19,000 Britse skoolkinders, wie se prestasie oor 10 jaar gevolg is. Die studie is gepubliseer deur die Universiteit van Sydney in Junie 2019 onder die opskrif Early Cognitive Development of Bilingual Children. Afrikaans is dus soos 'n afrigter wat my daagliks onder hande neem. My leer skop en boks, aanval en verdedig. 'N Superfikse brein hou my reg op in die bokskruit van die lewe. Tweedens, die taal is in my hart. Vir my was dit nooit die taal van onderdrukking nie. Dis die taal wat my bevry het om na die skool van my keuse te gaan. Dis die taal wat vir my 1400 broers gegee het. Dis die taal waarmee ek matriek gaan slaag met die soort punte wat vir my 'n beurs gaan loslaan om LLB te gaan swat. En kyk, as hierdie gesiggie 'n kwaai man in boerboelwer, Buffelsfontein baardolie en 'n wit Toyota bakkie sien aankom, dan raak ek baie aspris. Maar met 'n middag oom, hoe gaan dit? Word ons onmiddellik familie en staan in dieselfde hoek van die kruit. Dit is waar wat Nelson Mandela gesê het. As ek met 'n man praat in 'n taal wat hy verstaan, praat ek met sy kop. As in sy eie taal met hom praat, praat ek met sy hart. Hierdie wysheid is vervat in die boek Nelson Mandela by Himself, uitgegee deur Macmillan in 2011. Derdens, die taal is in my hande, ook in my vuiste. Met die hande moet ek help bou aan die land, regmaak wat stikkend is, lig bring in die donker, want op Eskom kan ons nie reken nie. Maar terug na die geveg. Strickland se groot fout was om ons oudjie se oog toe te slaan, want Driekus het tydens beerdkrag geoefen, papie. Dit is juist die terugslag, soos om in die donker te oefen, wat ons leer om met een oog te kan boks. En paradoksaal
is dit juis ouens soos ek wat gaan help bou aan die taal en die taal help bewaar. So reken Dr. Merlin van der Rede, voorsitter van die Taalraad ook. Op Litnet van 10 November 2022 skryf sy: "Die Afrikaanse taal behoort aan al sy sprekers, 'n diverse groep wat mense vanuit alle rasse en gemeenskappe insluit." Dames en here, die paradoks wat voor julle staan is in verstand, hart en hand Afrikaans. Dit is die taal waarmee ek in die bokskryd van die lewe vir my 'n pad gaan oopveg in Suid-Afrika. Dit is die taal waarmee ek met mense se harte gaan praat en die taal gaan help bewaar. Nou weet julle wat ek weet.